Die Soutwaterheks, episode 1. Pille en ander probleme. Die branders dreun geheime in die niet van die donker duister. Waters wat geheime stil verswelg. En soos een skoonheid na die hemel, na die aarde, na die dieptes van die see, na die dieptes van die siel uitskree. Ek kom vanuit die water, ek kom vanuit die sand, ek hou al jou geheimes dat jou behoud. Kom terug na die water, kom terug na die siel, zodat ik kan gaan vir my nog een drinkie. Kom aan, oom Hans. Die son is skaars op, man. Graag sal dit 'n ewige donker graf wees. Vir altyd. Kan ek eerder vir oom 'n koppie koffie maak? As ek koffie wou hê, so ek daarvoor gevra het. Wanneer laas het oom 'n ordentlike bord kos geëet, hè? Drank is ook kos. Magtig, oom. Jy probeer nou al vir jare lank jouself in 'n bottel versuip. Ek moes jou al lank al afgesny het. Is ek nie meer welkom in die drie ankers nie? Die gesuip gaan haar nie terugbring nie. Ja, maar dit help my om te vergeet. 9 jaar lank. Dit lyk nie juist of het vir jou help nie. Sy sou vandag 27 gewees het. Dis haar verjaarsdag vandag. Ek het nie besef nie. Ek moes haar nooit daardie vervloekte dag op die boot geneem het nie. Dis my skuld dat sy dood is. Dit was 'n ongelukkige voorval. Dis al. Niemand het beheer oor die elemente. Hulle het. Ek het hulle self gesien. In die water. Moet nou nie weer begin nie. Dit ontstel my klante. Ach, die waarheid is altyd ontstellend. Mense wil dit nie hoor nie. Ja, oom. Maar daar is 'n tyd en 'n plek vir alles. Hulle het almal gevat. Die dieptes in. Die storm. Oom, moet nou ophou met hierdie spookstories. 20 jaar op die oseaan. Maar ek weet wat ek gesien het. Daar was geen sprake van stormweer. 'N skoon, oop dag. Nie 'n wolk in sig nie. Dit was 'n wonderwerk dat oom oorleef het. En niemand blameer oom vir wat destyds op die boot gebeur het nie. Ek weet wat hulle agter my rug sê. Wat hulle dink. Dat het Hans Klaasen se skuld was dat die boot gesink het. Daar sal altyd skinderbekke wees, oom. Ja, maar hoekom het hulle dan my skippersleisens van my gevat? Hè? My lewe het saam met haar in die diep oseaan gesink. Waarom het hulle my nie ook gevat? Kalmeer, oom. Hulle kan my maar crazy Captain Klaasen noem. Ek gee nie om wie my hoor nie. Ek was nie dronk nie. Nooit 'n druppel oor my lippe op die boot nie. Never. Sagter, oom. Ek weet wat daardie dag gebeur het. Ek weet wat ek daardie dag gesien het. Wat my dogter en my kroe in die diepes ingetrek het. Het ek jou al vertel wat gebeur het daardie dag? Het ek? Ja, oom Hans. Oor en oor en oor en oor. 9 jaar lank al. Ek seker oom glo dat oom iets gesien het daar buite, maar sulke goed bestaan nie. Nie regtig nie, dis mos net stories. Ah, stories? Hoekom dink jy
het oorlede George Baker die Calypso so skielik eendag hernoem na die CX? Ek weet nie, oom Hans. Want hulle het dit ook gesien. En niemand het hulle lisensies weggevat, nie het hulle? Ja, oom, as oom so sê. Is ek verjaarsoek? Het ek jou al gesê? Ek gaan vir oom een sterk kopie koffie maak en iets krimp te eet. Nee, dankie. Skink af vir my iets sterkers. Die dag is nog lang en ek het baie om te probeer vergeet. Goeiemorgen, meneer Baker. Het is een groot omtrent die. Het is een prachtige dag. En hier sit jy buiten met een gezicht wat lyk soos 'n papwiel. Ja, met goeie rede. Ai, Frans. Ek bedoel, meneer Baker, wanneer gaan jy die ding baas raak? Ja, lach maar. Jy het geen idee hoe dit voel nie. Soos iemand wat jou binnengoed met een stomp lepel uitskip. Ek weet, jy sê dit elke jaar. En ek bedoel dit elke jaar. Gelukkig is dit nie een keer een jaar. O ja, nee. Er is altyd iets om voor dankbaar te wees. En vier hy glimlach van jou gezicht af, Belinda. Jammer. Maar jy moet herken, dit is baie ironies. Ja, dit is seker so. Een marinebioloog en die eienaar van Baker en Seen visserye wat nie na by 'n boot kan kom nie. Maar ek kan nie help, ek raak seesiek. Ek het 'n binneoor probleem. Dis wat die dokter sê. Wel, ek het die weervoorspelling fyn dopgehou. Julle behoort mooi weer, kalm see en rustige 2 dae te hê. Great. Kan jy ook iets doen omtrent die boot se geskom? Ek raak sommer net naar om daaraan te dink. Nee, maar ek het iets anders gebring wat kan help. Wat? Seesiekpille met al die vitamine C vir binneoorprobleme. Ja, die voriges het nie juis gehelp. Ja, maar hierdie sal gewaarborg. Dis nie die see of die water wat my plaag. Dis die duining van die golwe, die beweging van die boot. Op en af. Stop! Jy is besig om jouself in 'n angsaanval op te werk, Frans. Ek bedoel, meneer Baker. Jy kan my maar Frans noem, Belinda. Dis in die haak. Hoe lank is jy nou by ons? 3 jaar. Is dit al so lank? Dit voel soos gister toe jy hier aangekom. Ek voel bietjie ongemaklik om jou op jou naam te noem. Wel, jy hoef nie so te voel. Dankie, maar miskien moet ons maar hou by meneer. Ok, kyk. My pa was meneer Baker. Ek is die seun gedeelte in Baker en Seun visserye. Ek het eintlik nog nooit soos 'n meneer gevoel nie. 'N meneer is iets met 'n das en 'n baadjie en 'n lang stok in sy agterend op. Ek was nog nooit spyt dat ek aan jou deur kom klop het nie. Nie een dag nie. Wel, ek is bly jy het. Ek kon nie vir 'n beter PI gevra het. Dankie, Frans. Ek bedoel meer Baker. Nou ja, ek moet seker maar in my kantoor kom en my goed kry. Ja, amper tyd om die visse te gaan voer. Ja, wryf dit maar in. Kon dit nie help nie. Het jy al ontbyt gehad? Is jy nou sarkasties? Miskien moet ons hierdie jaar se personeelfunksie op een van die trollers hou. Sal jy nou ophou? Kom, ek gaan brou jou 'n lekker sterk kopie koffie in die kantoor en dan drink jy die eerste lot pille. Dit sal help voordat jy op die troller moet klim. Wat sal ek ooit sonder jou gedoen het? Meer visse gevoer het. Hier, neem 2 pille nou. Net 2? Ja, vir nou. Drink 1 elke 8 uur soos nodig. Ja, ma. As ek jou ma was, sou jy beter versorg gewees het. Jy kort 'n vrou om vir jou te sorg. Bied jy aan? Stop het, Frans. Raak ernstig. Drink jou pille. Okay. Oh, en wat laat jy dink ek is nie ernstig nie? Oh, jy is vol draadwerk vanoggend. Buitendien, ek het 'n kerel. Johnny Bravo. Ekskuus? Niks. watter troller neem ons uit? Die CX. Oh.
Dan het toch vir klein wonderwerke. As dit een van die ander klein kotskarre was, ek het dit dan glad nie gemaak nie. Hoe laat het koning gesê vertrek ons? So 7 uur. Jy het toch 'n paar minuut om jou seebene te vind voordat jy vertrek. Al hopelik skop jou pille in voor daai tyd. Jou oorpak en stewels is in die badkamer en ek het 'n warm trui ingepak. Net nou kom jy weer half verkleim terug. Toe maar, ek sal dit kry. Frans Beyker se kantoor? O, hulle mevrou Steenkamp. Nee, hy is al hier. Hy lyk nie te sleg nie. Stuur hom gerus op, dankie. En wie is dit? Kunnie is onder by ontvangs, hy is op pad hiernatoe. Reg so. Jy en mevrou Steenkamp moet die fort hier hou. Natuurlik, Frans. Mevrou Steenkamp bedryf die plek soos 'n regimentsmajoor. Ontspan, alles is in goeie hande. Ja, sy is ook al hier so lank as wat die maatskappy bestaan. Die plek sal nie in 2 dae vergaan sonder jou nie. Dis 'n lekker dag vir seevaart. Gaan en geniet dit. Sê jy. Nie my idee van 'n vandag nie. Morning, Captain Kearney. Môre, Fransman. Kom binne, kom binne. Morning, Captain Kearney. Morning, pretty Belinda. Magtig, meisiekind. Jy raak elke dag mooier. Is jy seker jy wil nie met my trou nie? Jemal, nog een. Wat is dit met julle twee vanoggend? As dit nie een is nie, is dit die ander. En ek dacht, ek is jou one and only. Ai, as ek dan net so 30 jaar jonger was. Dan het ek dit miskien oorweeg, kaptein. Ek meen, watter warmbloedige vrou kan nou daai seemansbaard weerstaan? Nou maak jy sy ons hart baie bly, maar ek kan nie meer karre jaag nie. Kan net op die stoep lê en blaf. Jy is glad nie so oud nie, Kunnie. En ook nie so koud nie, hoor. Ek kan nog steeds 'n mooi gil op 'n afstand sien aankom. Ok. Los nou my assistent voor sy 'n sexual harassment saak teenoor jou maak. Nog nooit gesien nie. Ek is soos 'n vader vergie vir haar. En sy is die dogter wat ek nog altyd wil gehad het. Net omdat ek jou vir hierdie jaar 'n Vadersdag geskenk gegee het. Sien, ek sê mos. Het jy enige sukses gehad om jou biologiese ouers te kon opspoor, Belinda? Nee, kaptein. Maar dankie vir al julle hulp. Daai privaat speder wat julle aanbeveel het, het regtig alles probeer. Maar daar het niks van gekom nie. Ek is so jammer om dit te hoor, Belinda. Ai, en ek het regtig so gehoop dat hy jou so kon help. Wel, dis die meeste wat iemand nog vir my gedoen het om te help uitvind wie my ouers is. Maar julle is al familie wat ek regtig nodig het. Onthou net, Belinda, ons is hier vir jou. Altyd. Ai, ai, ek sekondeer dit. O, ek weet, dankie julle. Ek gaan nou loop voordat ek begin chunk. En Frans, onthou, 1 pil elke 8 uur. Ek sal sorg dat hy dit drink. En ek sal hom in 1 stuk terug besorg. Met of sonder sy binnig. Jy beter, kaptein. Anders sit ons allemaal sonder werk. Darme jammer te daai. Hoe kon enige ouer so mooi meisiekind so sy verwerp? Sommige mense is nou maar net nie bestem om ouers te wees nie. Ja, dit is seker so. Steeds. Om op 'n weesiese stoep agtergelaat te word, soos 'n ou melkbottel. Wie weet wat die omstandighede was? Wel, sy is nou deel van ons familie. Ons sal vir haar sorg. Soos jy reg is, Fransman, die sê ek swak. Ja, ek is bly dis die heks. Sy dobber nie soos 'n badprop nie. Kan jy nie self die voorinspeksies doen nie? Nee, Beykertjie. Nee. Jy gaan nie so maklik ontglip nie. Dis jou vloot. Jy's nou die baas. Doen jou baas ding. Wel, ek verkies om dit van agter my lesenaar te doen, dankie. Jammer, Mr. Beyker. Nie vandag nie. It's hands on time. Is die bemanning al daar? All aboard and accounted for. Vaartplanne gefile, toerusting gecheck, veiligheidsitems, GMDSS operationeel, almal se tande geborsel, net jy kort. Carpe diem. Carpe diem. Reg so. Kom aan, die son sit al hoog. Ons moet teen middernag lyn ingooi. Die blinkluwe wag. Wat skep julle? Malusius paradoxus. Stokvis. So gedink.
en miskien monk en kingklip as bijvangst. Wat sal ons ooit doen sonder kerryvis en kingklip? Tenepterus capensis. Ugh, lelikste blerrie vis in die see. Bly om te sien die marinebioloog in jou is nog wakker. Na, byker en seën is nou my lewe. My pa het sy lewe opgeoffer en te hard gewerk om die maatskappy te laat ondergaan. Jy moes een vir die team vat, Frans. En ons is jou allemaal dank verskuldig dat jy nie alles loopstaande verkoop het nie. Ek mis om party daar, jy weet. My pa. Hy so trots gewees het as hy jou vandag kon sien. Alright, miskien nie vandag nie. Toe maar, ek weet wat jy bedoel. Die hele blou baai weet ek's geen matroos nie. Ek staan jou vir 'n dop by die drie ankers as ons weer terug is op land. Kom aan, Fransman. Die seeks en die groot blou dam wag vir jou. Stap gerus voor. Kom ons gaan flip en vis. Sê die hengelaar vir die wirm. Die Soutwaterheks is geskryf en opgevoer onder spelleiding van Martijn Leroux en opgeneem te Pioneer Recording Studio in Woester. Die klank en akoestiese versorging is behartig deur Arnay van Mollendorf en Martijn Leroux. Die themalied Geheime is gekomponeer en uitgevoer deur Jolandi Strauss. Blou Baai is geskryf en uitgevoer deur David Muller. Ons opregte dank aan Pioneer Drukkerij te Woester vir die druk en verskaffing van brailtekste aan die produksiespan.